Soms is die gebed nie vir meer geld nie, maar vir wysheid om te bestuur en te vermeerder wat God vir jou gee. Vir 'n lang tyd was my gebed eenvoudig. Here, help my om stabiliteit te skep sonder om myself in die proses te verloor. Nie 'n kort pad nie, nie 'n belofte van kits sukses nie, maar 'n manier om te leer, te groei en 'n beter rentmeester van my tyd en hulpbronne te wees. Dit is wat my gelei het na hierdie digitale besigheidsblueprint. Dit is nie 'n werk nie en dit is nie 'n waarborg van inkomste nie. Dit is 'n geleentheid om digitale bemarkingsvaardighede te leer en jou eie aanlyn besigheid stap vir stap te bou rondom jou huidige lewe. Jy word geleer hoe aanlyn sisteme werk, hoe digitale produkte eties bemark word, hoe om iets te bou wat jy self besit en hoe om konsekwent te groei met integriteit. Dit kan van enige plek af gedoen word met jou selfoon of laptop in ongeveer 2 gefokusde ure per dag teen jou eie tempo. Resultate verskil, want moeite, dissipline en konsekwentheid maak saak. Maar wat my die meeste aangespreek het, was: dit beloon verantwoordelikheid en nie hype nie. Vir my gaan hierdie reis oor voorbereiding. Gereed wees vir die toekoms, vrede in my huis skep en God eer met wyse besluite. As jy voel jy word aangespoor om 'n nuwe vaardigheid te leer, om voor te berei eerder as om paniekerig te wees en dit met gebed en onderskeiding te ondersoek, kommentaar "blueprint" en ek sal die inligting met jou deel sodat jy dit kan deurgaan, daaroor kan bid en self kan besluit. Geen druk nie, net wysheid, geloof en keuses.